ek het begin met die self-catering gastehuis op die dam. Ja. Dit het ek heel eerste begin en toe doen dit verskriklik baie goed. Toe kom ek achter daar is 'n behoefte vir mense om uit die Kaap uit te kom en net te kom ontspan. En toe het ek begin met die kampterrein. Toe kom ek achter daar is regtig 'n behoefte vir mense wat uit die Kaap uit kom en dit is veilig vir kinders. Ja. En toe het ek maar daar volgens uitgebrei en ek is mal oor ontwikkeling, so ek dink ek maar eindelik maar begin omdat ek so op die stadium probeer ek baie ontwikkel. Ek probeer dit wat ek maak uit Vloedbos uit probeer ek terugsit in Vloedbos. Mense wat my besoek kom gereeld terug en ja. Dit sê vir my baie.